Wat moet gebeur, sal gebeur. Efesiërs 1 vers 11 sê: In hom is ons ook as erfgename uitverkies, voorbestem volgens die voorneme van die een wat alles volgens sy raad en wil laat gebeur. As ons vir God se wil bid, moet ons onthou dat sy wil sal geskied. Niks en niemand kan dit keer nie. Die Bybel leer 'n moeilike waarheid wat ons God se voorsienigheid noem. God ken die toekoms en reël die toekoms. Alles is onder sy beheer. Die groot draaipunte van die geskiedenis, sowel as die klein besonderhede van jou lewe. Uiteindelik werk alles ten goeie mee. Hoe, weet ons nie, maar dis sy belofte. Kom ons los ons vrae oor die hoe en die wat en neem bloot die troos wat daarin lê. God laat alles uitwerk. Wat moet gebeur, sal gebeur uiteindelik. Uiteindelik is ook die slegte dinge deel van die legkaart, die kunswerk wat God skep. Ook jou lewe, alles ingesluit, vorm 'n pragtige prent waarmee God besig is. Laat u wil geskied. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ek vrede kan vind in die wete dat U alles onder beheer het, dat U alles na 'n doel toe bring, dat elke legkaartstuk uiteindelik sal inpas. U laat alles ten goeie meewerk. Halleluja. Amen. Die Here seën jou.